Hallo, my naam is E.T. Welkom by my kanaal waar ons als saam doen. Do you love your body? Do you sometimes struggle with self-esteem or health issues and just want to lose a little bit of weight? Discuss this with your gym friend in Afrikaans. Môre E.T. Goeiemôre, Monique. Ek het jou so lanklaas hier gesien. Ek moet bieg. Ek was self lanklaas hier. Ek was hier, maar net in die swembad. Oefen jy nie meer gewigte nie? Ek doen, maar net so 1 of 2 keer per week. Die res van die tyd swem ek. Ek gaan binnekort weer deelneem. Regtig? Dis fantasties. Ek het nie besef het gaan so goed met jou gesondheid nie. Ja, ek is baie sterker en ek kan nou weer gala swem. So jy gaan nou swem? Ja. Ai, ek het gehoop jy kan saam met my oefen. Dalk volgende keer. Wat oefen jy vandag? Ek is nie seker nie. Ek wil van hierdie maag ontslaa raak. Hoe doen ek dit? Ai jene, jou maag is plat genoeg. Nee, die rol moet waai. Jy is regtig pragtig net soos jy is. Dankie. Ek voel net 'n bietjie ongemaklik in my broeke. Hulle druk my om my maag. Ek verstaan dit. Ek kan nie nou 'n hele kas vol nuwe broeke koop nie. Dit maak sin. Ek is min of meer in dieselfde situasie op die oomblik. Hoe so? Ek het baie gewig opgetel gedurende die jare wat ek bedleend was. 25 kilogram om presies te wees. Op die ou end het ek 100 kilogram geweeg. Sjoe, dit is wel te verstaan hè. Jy kon nie eers loop nie. Ek het gesukkel om vir myself in die spieël te kyk. Ek moes leer om myself lief te hê, ongeag my gewig. Jy lyk nou so goed. Wat het jy gedoen om die gewig te verloor? Ek het geswem. Ek kan glad nie swem nie. Jy moet kom dat ek jou leer. Nee, ek speel net. Ek het nie net geswem nie. Nou vertel my jou geheim. Dit is nie 'n geheim nie. En ek is nog besig om te werk aan my gewig. Ek het basies net seker gemaak dat ek daagliks minder kalorieë inneem as wat ek verbrand. Nee, vrek. Hoe moet ek weet wanneer ek te min of te veel inneem? Ek het 'n app genaamd Lose It gebruik. Dit help jou om boek te hou van wat jy eet elke dag. Dit sê vir jou hoeveel jy kan eet elke dag. Natuurlik kan jy dit stel om die kalorieë wat jy met oefening verbrand in ag te neem. Dit klink ingewikkeld. Dit is regtig nie. Dit bly nog steeds harde werk. Mens moet basies gesond eet en oefen. Mens kan nie daarvan af wegkom nie. Ek weet daarom nie. Ek sê jou help met Lose It. Kom drink bietjie koffie by my een oggend. Dan installeer ons dit op jou foon en ek verduidelik vir jou alles. Ag, dankie. Ek dink ek moet dit doen. Nou wat vir my oefening? Watter tipe oefening is die beste? Daai kan 'n baie lang gesprek word. Maar die belangrikste is dat jy doen wat jy geniet. Wat bedoel jy? As jy hou van dans, dans. As jy hou van draf, draf. Ek sal natuurlik swem aanbeveel om soveel redes, maar gaan dit my maag plat kry? Wanneer jy die regte tipes kos eet en gewig verloor, sal jou maag platter word. Die instrukteur het gesê ek moet 'n klomp maagoefeninge doen om my maag plat te kry. Nee, wat? Maagoefeninge gaan jou maagspiere versterk, maar dit neem nie die vet om jou maag weg nie. Nou hoe dan? Die oefeninge wat jy doen, bepaal net hoe jou spiere ontwikkel. Dit bepaal basies jou lyf se vorm onder die vet. So ek sal sê, oefen 'n bietjie met gewigte, want dit is goed vir beendigtheid. Doen verder enigiets wat jou hart vinniger laat klop en jou gelukkig maak. Kan jy vir my 'n program skryf vir die gewigte, asseblief? Enige tyd. Ek sal dit ook doen wanneer ek kom koffie drink. Jammer dat ek jou so uit die swembad hou. Ag nee, geen probleem. Dit was lekker om met jou te gesels. Ek gaan nou 'n Zumba klas doen. Oh, lekker. Geniet dit. Laat ek in die water kom. Stuur vir my 'n WhatsApp oor daai koffie. Sal so maak. Lekker swem, lekker dans. Totsiens.